Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus' gebed en Jesus' woorde in Johannes 17. Kom ons luister en lees vandag sin. Johannes 17:17. Laat hulle besef dat hulle spesiaal aan U behoort, omdat hulle in niks anders as die waarheid belangstel nie. Hulle weet wat die waarheid is, want hulle ken U boodskap. Jesus bid en sê, Here, laat hulle vandag weet, hoe spesiaal is hulle. Is dit nie vir jou mooi woorde nie? Kan jy dink Jesus bid nou in die hemel, dat jy vandag sal besef, hoe spesiaal is jy? Ek dink baie van ons het hierdie bemoediging nodig, om net te weet dat Jesus wil hê, jy moet weet, jy spesiaal. Hoekom? Omdat jy sy boodskap glo, omdat jy in hom vertrou, omdat jy jou lewe oorgegee het aan sy koninkryk, aan sy manier van leef. Daarom is jy spesiaal. Ek dink ek en jy moet dit meer kere hoor. God glimlag oor jou. En Jesus bid vir jou, dat jy vandag sal weet, jy is spesiaal. Jy is 'n kind van hom. Jy het 'n verhouding met hom. En hy is baie, baie lief. Hy is fond of you. En daarom kom ek en jy hoor hierdie woorde vandag. Laat hulle vandag besef, hoe spesiaal is hulle. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie. Dat ons spesiaal is, dat ons aan U behoort, dat ons 'n verhouding met U het, dat ons U kinders is, dat U vir ons omgee, dat U wil hê dit moet goed gaan met ons, dat U na ons gebede luister. Dankie daarvoor, Here. Mag ons groei in hierdie verhouding en hierdie wete dat U 'n goeie God, 'n goeie Vader en ons is spesiaal in U oë. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.